Baie welkom by die lees van die les. Voor ons begin, kom ons doen een gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie, weer eens vir een les wat ons saam kan studeer, waar u u karakter aan ons openbaar, en waar u ons roep om u te volg. Help ons hier asseblief en gee ons insig in hierdie les. Ons bid het asseblief in Jesus se naam. Amen. Les 9, bediening in die Nieuwe Testamentiese Kerk, Sabbatmiddag. Geheuteks, Jakobus 1 vers 27. Suiwer en onbevlekte godsdienst voor God, ons Vader, is dat ons weeskinders en weduwees in hulle swaar kry versorg, en dat ons nie toelaat dat die wereld ons besmet nie. Jesus 'n groot opdrag aan sy disippels, is seker een van die bekendste skrifgedeeltes in die Bybel. Dit word dikwels as die gelowige se missieverklaring beskryf en was en is die inspirasie vir menige sendingprojekte en pogings. Om die ware te sê, dit is die groot beweegrede vir pogings om die evangelie wêreldwyd te verkondig, met party sendelinge wat al baie hoë prys vir daardie opoffering moes betaal. Wat behels die groot opdrag? Jesus, volgens Jesus, in Matteus 28 vers 20, om disippels van mense te maak, om hulle te doop en om hulle te leer, om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Soos ons reeds gesien het, het daardie dinge wat Jesus ons beveel het om te doen, grotendeels met die versorging van die behoeftiges te maak en ook met die wat seer kry en die wat nie na hulself kan omsien nie. Hou dus in gedagte dat Jesus se opdragte aan sy eerste disippels nie eindelijk een nieuwe een was nie. Nie een kennismaking of een belewenis van een splinternieuwe stel instructies nie. Nee, dit was in der waarheid een voortsetting van die werk waartoe Jesus self geroepen was. Dit is dan hoekom hierdie sy van Jesus leer, so duidelik in ons levens, in die levens van die vroeg-christelike kerk, as deel van hul uitleef van die groot opdrag te sien was. Sondag, 25 Augustus, 'n nuwe soort gemeenskap. Na Jesus se hemelvaart en die uitstorting van die Heilige Gees tydens Pinkster, het die aantal gelowiges drasties gegroei en tot die totstandkoming van die vroeg-christelike kerk gelei. Dit was 'n nuwe soort samesyn vir die volgelinge van Jesus, 'n gemeenskap wat aanvanklik deur die oorspronklike disippels gelei is. Nietemin was dit nie 'n eie skepping onder die eerste Christene nie, allemins. Dit het Jesus se bediening en leer as grondslag gehad met die ryk geskiedenis van die Hebreëse skrif en hul profete as inspirasie. Hoewel die Israeliete klaar blyklik nie die bloudruk van die bou van 'n billike, regverdige en vrygewige samelewing wou volg nie, het die vroeg-christelike gemeenskap groot erns gemaak met die bevel. Deuteronomium 15 vers 4 sê, as jy maar net luister na die Here jou God en gehoorsaam is aan al hierdie gebooie wat ek jou vandag gee en daarvolgens lewe, sal daar nie 'n arme onder jou wees nie. Een van die maniere waarop hulle op 'n praktiese wyse uitdrukking aan hulle geloof gegee het, was om stoffelike besittings en lewensmiddele met mekaar te deel. Hulle het selfs van hul grond verkoop en ten einde fondse vir behoeftige medegelowiges ingesamel. Daardie fondse was ook vir persone buite die ontluikende kerkgemeenskapie, veral waar hulle genesingsbedienings. Toch was dit geensins 'n utopiese gemeenskap nie, toe die toename in ledetalle met die toename van ledetalle het geskille oor die bestuur van hierdie stoffelike hulpbronne ontstaan, veral met betrekking tot die daaglikse uitdeel van kos onder die weduwees. Die disippels wat outomaties die onbetwisbare leiers van die destydse kerk was, wou egter op die verkondiging van die evangelie fokus en kon nie ook die uitdeel van kos behartig nie.
om alles in te span, derhalwe 'n herinstruktuering vereis. So 7 mense toe aangestel om op die meer praktiese take van die kerkgemeenskap te fokus. Hiermee het die kerk besef dat daar verskillende soorte bedienings in die kerk is, ook gawes wat daarvoor ingespan kan word. Terselfdertyd het dit ook gedui op die belangrikheid van 'n praktiese benadering tot die bediening, sodat die lewe en getuienis van die kerk op dreef kon bly. Ellen White sê in die Act of the Apostles bladsy 95 dat dieselfde vroomheid en soeke na geregtigheid wat as riglyne vir die leiers in Moses en Dawid se tyd moes dien, moes ook die leiers en die pasgestigte kerk in die splinternuwe evangelie era gevolg word. Maandag 26 Augustus. Dorcas se bediening en getuienis. Met die uitbreiding van die kerk in Jerusalem, sowel as die hele Judea en in Samaria en tot in die uithoeke van die wêreld, soos Jesus dit inderdaad in Handelinge 1 vers 8 voorspel het, het nuwe gelowiges bygekom om die bediening van Jesus uitgeleef het. Onder hulle was Dorcas, wat ook Tabitha genoem is. Sy was van die stad Joppe. Dorcas het duidelik opreg geglo dat 'n mens in werklikheid vir Jesus dien wanneer jy die armes help, want sy het vir hulle klere gegee. In Matteus 25, 38 vers 38 en 40. As jy Handelinge 9 vers 36 lees, dan sal jy sien hulle gebruik dit nou as 'n sjambloom en vra jou, hoe kan die lewe wat ek nou lei en die bediening wat ek op die oomblik bedryf beskryf word? Hoe wil ek graag my lewe en my bediening beskryf hê? Dit wil voorkom asof haar bediening besonder hoog aangeskrewe was. Die feit dat sy 'n disipel genoem is in Handelinge 9 vers 36, as ook haar getrouheid, energie en medegeregtigheid, het gemaak dat sy selfs bekendheid buite haar tuisdorp verwerf het. Petrus was juist op soek na Lida, 'n nabygeleë dorp, toe boodskappers uit Joppe die hartseer tyding oor Dorcas se ontydige dood bring. Daar aangekom word Petrus deur 'n menigte gegroet en mense wat van hulle en meeste van hulle arme mense wat deur Dorcas en haar bediening gehelp is. Toe wys hulle vir hom die klere wat sy vir hulle gemaak het en vertel waarskynlik ook al die verhale wat sy en hoe sy ook ander mense gehelp het. Toe bid Petrus vir Dorcas en sy word weer lewendig. Tog is dit natuurlik geen waarborg dat alles bloot sal regkom vir elkeen wat die beproewinge van naaste dienste belewe nie. Dorcas het immers alreeds terminale siekte tot en die dood deurgemaak. En Stefanus, een van die eerste diakens wat die versorging van die weduwees opgelê het ook die eerste martelaar geword. Die naaste dienslewe is beslis nie 'n lewe van gemak nie. Om die waarheid te sê, dit bring soms die meeste uitdagings mee. Nietemin bring God hierdie aanskouingsles waarin sy liefde en mag in Dorcas se lewe en dood aan die lig kom, om die mense van Joppa aan te gryp en stof tot nadenke te gee. Dinsdag 27 Augustus. Gee, 'n manier van deel. Na sy bekering het Paulus die roeping aanvaar om die evangelie aan die nie-Jode te bring. Die sukses wat die Here hom geskenk het, het tot belangrike vrae oor die verhouding tussen die nie-Jode, nie-Joodse volgelinge van Jesus en die ontluikende Christelike geloof se Joodse herkoms gelei.
Een raad bestaande uit Joodse en nie-Joodse kerklei het in Jerusalem bijeengekom om die ingewikkelde kwestie te bespreek en om die Here om leiding te vragen. Daar die vergadering wat daar bereik is, is opgeteken in Handelinge 15. In Paulus sy eie verslag oor hierdie vergadering wat in Galasiërs 2 opgeteken is, onderstreep jy die belangrike toevoeging tot die raadse instructie aan hom. Een voorwaarde. Galasiërs 2 vers 10 sê, al wat hulle gevra het, is dat ons nie die armes onder hulle moet vergeet nie. Ek het my dan ook steeds vir hierdie liefdesdienst beywer. Paulus het hom ook dan vir die rest van sy bediening daarop toegespits. Die ontluikende kerk in Jerusalem het met rasse skrede toegeneem, so ook die toenemende besef dankzij Paulus dat gelowiges van alle rasse, nationaliteite en taalgemeenskappe gelijk in Christus moet wees. Dan vraag hulle, wat een verband trek Paulus tussen die evangelie en die vrygewigheid? Lees een bykie 2 Korintiërs 8 vers 7 tot 15. Paulus gebruik onder andere twee oud-testamentiese verwysings ten einde gelowiges tot vrygewigheid en die versorging van behoeftige medegelowiges aan te spoor. Hy wys op God se groot vrygewigheid deur vir die Israeliete manna in die woestyn te gee en hou dit as 'n model vir die vrygewigheid en mededeelsaamheid binnen die breër kerkgemeenskap voor. Hy haal ook Psalm 112 vers 9 in hoofstuk 2 in 2 Korintiërs 9 vers 9 aan waar hy sê, hulle deel uit en gee aan die armes, hy bly altyd vrygewig. Paulus moedig ook die leser aan om doelbewus en planmatig te wees, om gereeld 'n deel van hul inkomste op sy te sit, sodat dit met sy en Titus se besoeke maklik opgetel en dan in die behoeftige Christene in Jerusalem geneem kan word. Paulus gebruik oor die Korintiërs as 'n rolmodel in die verband, waar hy sê, deur hierdie duidelike bewys van julle bereidheid om te dien, sal daar baie wees wat aan God eer toebring. Hulle sal hom prys oor julle gehoorsaamheid aan die evangelie van Christus wat julle bely en oor julle opregte mededeelsaamheid teenoor hulle en teenoor die ander. Woensdag 28 Augustus. Paulus se gids tot sinvolle liefde en lewe. Paulus se brief aan die Romeine is baie bekend vir sy omvattende uiteensetting van die groot leerstelling oor redding deur geloof via die soendood van Christus. Na 11 hoofstukke van daardie onderwerp is daar egter 'n klemverskuiwing. Nou kry die leser 'n praktiese gids tot sinvolle liefde en lewe op grond van die genade en liefde van God soos dit in Jesus en die evangelie verhaal uiting gee. In Romeine 12 vers 1 lees ons, en nou doen ek 'n beroep op jou broers, op grond van die groot ontferming van God, gee julle self aan God as lewende en heilige offers wat vir hom aanneemlik is. Dit is die wesenlike van die godsdienst wat julle moet beoefen. Hier sê Paulus basies, dankzij die dinge wat God vir ons deur Jesus Christus gedoen het, behoort ons soos volg te lewe en noem dan hoe die gelowige moet lewe. In 'n sekere sin is Romeine 12 'n groot opsomming van baie van die onderwerpte wat Paulus in ander sendbriewe meer breedvoerig behandel het. In hoofstuk 12 praat hy van die verskillende rolle en gawes van die Gees wat binne in die kerkliggaam te vinde is en sluit onder meer die bediening en bemoediging van ander in, as ook om vrygewig te wees. Nie net moet hierdie dinge gedoen word nie, dit moet goed en met entoesiasme gedoen word en bovenal met liefde. Paulus beskryf hierdie soort lewe 'n praktiese terme.
Hy doen 'n beroep op die gelowiges om geduldig in tye van beproeving en vervolging te wees en om na behoeftiges om te sien, om ongeag die tyd of plek so ver moontlik vredemakers te wees. En soos ons reeds van tevore gesien het, om boosheid en ongeregtigheid met welwillendheid te begroet, om die kwaad met die goeie te oorwin. Hierdie hoofstuk stippel die lewe van 'n wedergebore Christen uit, om die Here as individu en as deel van 'n geloofsgemeenskap te dien. Paulus sê aan hierdie nuwe volgelinge van Jesus dat hul lewens en prioriteite en hul handel en wandel anders as voorheen behoort te wees, in reaksie van die dinge wat Jesus deur die kruisdood vir hulle vermag het en die hoop wat die beloofde ewige lewe hulle bring. As mense wat hulle in die hartjie van die Romeinse Ryk bevind het, is in 'n samelewing waar onderdrukking en dikwels ook wreedheid hooggety gevier het, maan Paulus hulle om anders te wees en te leef. Romeine 12 vers 2 sê hy, moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Lees ook Romeine 12, die hele hoofstuk. Donderdag 29 Augustus, Jakobus die regverdige. Volgens die oorlewing het Jakobus, wat die broer of stiefbroer van Jesus was, 'n leier in die vroeë vroeë Christelike kerk in Jerusalem geword. Dit word ook aangeneem dat hy en die Jakobus wat as voorsitter van die vergadering in Jerusalem opgetree het, een en dieselfde persoon was. Derhalwe het hy waarskynlik ook die skrywer van die sendingbrief Jakobus in die Bybel. Jakobus was egter 'n algemene naam in die Nuwe Testamentiese era. Indien al die vermelde Jakobus se een en dieselfde persoon was, was die Jakobus en die evangelies dalk ook die kerkleier wat as Jakobus die regverdige bekend gestaan het. Hierdie benaming dui op 'n wyse leier wat voorrang aan die regte behandeling van sy medemens gegee het. Iemand wat omgegee het vir diegene wat dikwels vertrap en verwaarloos is. Die boek wat na hom vernoem is, word soms in die Nuwe Testamentiese Spreuke beskryf, omdat dit op 'n praktiese vroomheid fokus en hoe om as 'n volgeling van Christus 'n lewe van wysheid te lei. Die skrywer van Jakobus was gretig om sy Christelike lesers op die volgende te wys. Jakobus 1 vers 22, julle moet doen wat die woord sê en dit nie net aanhoor nie, anders bedrieg julle jouself. Die enigste soort godsdienst wat vir God saak maak, was suiwer en van ewige waarde in sy oë, is die wat op die versorging van die behoeftiges en die verdruktes fokus en wat gelowiges help om die verderflike invloede van die samelewing om hulle te verstaan. Hoe verskil Jakobus se verhouding teenoor die rykes van die meeste samelewings op aarde? Watter spesifieke instruksies gee hy oor die behandeling van ryk en arm mense binne die kerkgemeenskap? Julle kan lees Jakobus 2 vers 1 tot 9 en hoofstuk 5 vers 1 tot 5. Jakobus se redenasie is dat mense 'n goeie wen. Jakobus se redenasie is dat 'n mens se goeie wense, selfs al is dit Bybel geïnspireerd seënwense, 'n skraal troos is as die ontvanger te min kos of klere het. Die fisiese gee van kos en klere is die beste manier om jou besorgdheid uit te leef en te toon. Dit is van 'n veel groter nut as mooi en edel woorde en die uitspreek van goeie wense. Jakobus gebruik dit as 'n voorbeeld van die verband tussen geloof en werke bestaan en soos dit in ons verhouding met God uiting vind.
Hij herhaalt ook Jezus' leer dat een mens jouw naaste zo lief soos jezelf moet hebben en focus op die alledaagse toepassing daarvan. Die liefdesgebod vindt gestalte in dienst aan God en die mens, niet als een vorm van een verlossing dier werken nie, maar omdat dit een uitdrukking van ware geloof is. Vrijdag 30 augustus. Voor verdere studie kan jullie lees Ellen White, Dorcas, Her Ministries and Its Influences, op bladzij 66 en 67, en in Welfare Ministries en A Liberal Church, op bladzij 335 en 345, in The Act of Apostles as ook This is Pure Religion, op bladzij 35 tot 41 in Welfare Ministry. Die verlosser het sy kostbare lewe afgelê ten einde 'n kerk op die been te bring, een wat in staat is om na die gebrokenis en na die sondige mense om te sien. 'N Groepie gelowiges kan arm, ongeskoold en onbekend wees, maar in Christus kan hulle 'n werk op tuisfront, in hulle buurt, in kerkverband en selfs in streke ander kant julle verrig. 'N Werk so verrykend dat dit tot in die ewigheid strek. Ons selfsugtige vrygewigheid het die vroeë Christelike kerk ongekende vreugde gebring, want die gelowiges het besef, danksy al ons opofferings het die lig van die evangelie nou diegene bereik wat voorheen in die duisternis rondgetas het. Hulle vrygewigheid is 'n getuienis dat hulle nie vir nie die gawe van God ontvang het nie. Wat bring hierdie soort vrygewigheid teweeg? Slegs heiligmaking deur die Gees van God. In die oë van mense, gelowige en ongelowige, is dit niks minder as 'n wonderwerk nie. The Act of Apostles, bladsy 344. Die opsomming, aangevuur deur Jesus se groot opdrag aan hulle om evangeliseer en ook met die hulp van die Heilige Gees begin die disippels en die eerste Christene om die blye boodskap so wyd as moontlik te verkondig. Met Jesus se leer en die Hebreëse skrif as grondslag was die vroeë Christelike kerk 'n nuwe soort gemeenskap. Hulle het al hul besittings en lewensmiddels met die behoeftiges, die in hulle geleedere en ook diegene daar buite gedeel. Deur hul voorbeeld en leer, soos dit in hulle sendingbriewe aan die destydse gemeente opgeteken is, het die eerste leiers van die Christelike kerk die gelowiges tot getrouheid en tot naaste diens onder veral die behoeftiges aangespoor. Dankie Hemelse Vader dat ons hierdie lessies kan studeer en ook vir al hierdie lesse wat ons uit hierdie lessies uitkry. Ons bid die Here asseblief dat U hierdie karakter wat ons sien in hierdie lessies, U karakter, 'n karakter van omgee, van liefde en van genade, dat dit 'n karakter sal wees wat in ons harte geplant sal word deur U Heilige Gees, sodat ons elke dag meer en meer soos Jesus kan word, en sodat mense kan sien wie die God is wie ons aanbid. Ek bid die Vader vir 'n spesiale seën ook vir elkeen wat na hierdie lessies luister. Sal U elkeen vul met U Heilige Gees en ons meer maak soos ons Heiland, ons Verlosser en ons Here, Jesus Christus. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat U vandag by ons ingeskakel het. Sluit by ons aan deur die register knoppie te druk, as ook die klokkie daar langs aan, sodat U in kennis gestel kan word wanneer die volgende les geplaas is. Klik sommer ook op die duims op knoppie om ons te laat weet hoeveel u hierdie bediening waardeer. Graag vra ons ook dat u die skakel van hierdie lesing van die les met u vriende sal deel. Tot volgende week, God se ryke seën.